en welkom bij de Sabbath College. Mijn naam is Marike Keen en ik is vandaag jullie gasheer. Voor ons verder gaan, ik wil het graag ons paneel aan jullie voorstellen. En dan heb ik een vraag vandaag voor ons paneel. En die vraag is, wat als ik die woord belofte zeg? Wat is die eerste ding wat in jullie komt? Ik is Rian de Lange en ja, dus als ik aan die woord belofte denk, dan moet ik eindelijk aan twee manieren daarvan. Dus ik aan die menselijke syde daarvan denk, dan denk ik aan gebreekte beloftes, maar als ik aan God denk, dan is het beloftes wat staan. So ja, voor mij is beloftes, alaf uit wat sy lig ons dan naar kyk, is dit een versekering van een ding en die andere keer is de hoop op een ding. Hi, my name is Craig. Voor mij belofte betekent om niet te liegen, om bij een persoon zijn woord te blijven. Hi, my name is David Keen. En voor mij belofte dat mij denk aan huweliksbeloftes. Dat een paar keer tegen elkaar beloven voor die toekomst. Zoals ik nou al gezegd, mijn naam is Marike en die woord belofte brengt voor mij een beetje herinnering terug van iets wat uniek is aan mijn gezin. Ik weet niet of andere mensen dit doen nie, maar van kleins af, als ik voor mijn pa gejok het oor iets en hij zei mijn vrouw, beloof op je eerwoord, dan kon ik nooit voor mijn pa gejok het nie. En dat woord belofte brengt bij mij op dat, soos leraar heeft gesê, om niet te liegen, om te houden bij dit wat jij zei en nie om net iets te sê nie, maar te hou by dit wat jy sê, en dit bring ons by vandag sy les. Maar voor ons verder gaan, gaan ek net vir my pa vra om ons lief vir ons gebed het. Kom ons sluit ons oor, Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie lesies wat ons kan saam studeer. Dankie Hemelse Heer vir al die lesse wat ons hieruit leer. Help Heer asseblief dat ons gelei sal wees deur die Heilige Gees terwyl ons hierdie les bespreek. Mag U ons verstande oopmaak Here, sodat ons insig kan kry. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Oké, okay, so ons geheeteks hierdie week se opskrif waar hierdie week se les gaan is God en sy verbod. En dan as ons hier kyk na ons geheeteks, kom uit Nehemia 9 vers 38 en 10 vers 39, die laaste stukkie van 39, en ek gaan het ons lees van hierdie boekie uit. Maar op grond van dit alles sluit ons 'n vaste verbond en beskryf dit, en op die verseelde stuk het ons owerstes, ons leviete, ons priesters geteken, ons waar die huis van onze God nie laat verwaarloos. Okay, so ek denk die eerste ding wat ons na kan kyk is verbond. Wat in die Bybel beteken het om een verbond aan te gaan? En in die Bybel sal men sien, dit is een wetlike verhoudingsooreenkoms tussen God en tussen die mens, tussen sy volk spesifiek. En waar God basis sê, jy is my volk en ek is jou God. En die ding is, ander mense in die ou wereld het geweet dat jou woord is jou woord. Die is ook anders die meeste vertrouw op wat mense sê nie, want iemand kan iets sê en ons kan dink, ok, ek kan jou vertrouw en dan net so kan die persoon omdraai en nie op hulle woord gaan nie. Maar in die ou dae, jou woord was jou woord. Dit was net sowel die tekende kontrak, soos 'n mondelingse kontrak. Dit is steeds 'n vaste ding, maar in vandagse wereld, jy kan nie meer staat maak op mense se woorde. Maar God het met ons, het hy 'n belofte aangegaan, 'n verbond gemaak. En God is anders, God is nie soos die mense wat ons vandag ken, soos ons mense. Wanneer God 'n verbond maak, kom hy dit na. Het sy ons tot nakom of nie, want ek meen, as ek 'n belofte met iemand maak, en iemand maak 'n belofte met my, en sê, as ek die gaan doen, en jy gaan die doen, dan sal ek nie die doen nie, en jy sal ook nou nie dit doen. En ek stem oor en dis reg, ek sal nie. En die persoon doen dit. Ek gaan nie dan my beloftes vir aan die persoon nie. En die persoon het hulle beloftes aan my verbreek, maar God is nie so. Dit is precies hoe God nie is nie. En ons gaan het sien recht hierdie les, waar God is nie soos ons nie. God blijf as sy beloftes, of is getrou is, of nie getrou is nie. En dit is op die Israeliete. Hierdie belofte het hulle laat besef, dat hulle, want kyk, so met die belofte kom, om ons nou vervolg te elke ding wat jy doen, gaan een gevolg hê. En wanneer dinge begin sleg gaan het met die volk, het hulle besef dat, hoorie, ons is besig om hierdie
verbond wat ons met God gesluit het, ons is besig om dit te breek, ons oortree die verbond. En dit het hulle weer teruggebring na God toe, en hulle laat besef dat wat aangaan, hulle laat besef ons is besig om God se wet te oortree, die verbond tussen ons en God te oortree. En nou hierdie week gaan ons kyk na die verbond wat die Israeliete in Nehemia 10 met God hernie het, en ook die geskiedenis van die verbondsooreenkoms in die Bybel, en die belangrikheid daarvan oor die algemeen. En dit bring ons dan nou by Sondag. Sondag, die betekenis van die verbond. Hulle vraag is ons met Nehemia 10 van vers 1 tot 29 lees, maar ek wil heel ons moet begin by hoofdstuk 9 van vers 36. Is dit drie verse boe hoofdstuk 10 vers 1. En lees saam met my, daar so staan geskrywe, Nehemia 9 van vers 36. Ons is vandag slawe, en die land wat u aan ons vaders gegee het, om die vrug en die volle seën daarvan te geniet, daarin is ons slawe, en dit vermeerder op opbrengs vir die konings, wat u oor ons gestel het, om ons sondes ontwil, en hulle heers oor ons lichaam en oor ons vee, en hulle willekeur, en ons is in 'n groot benauwdheid, maar op grond van dit alles, sluit ons 'n vaste verbond en beskryf dit, en op die verseelde stuk het ons owerstes, ons leviete, ons priesters geteken. Nou, dit vat ons terug naar die vorige les toe, waar ons gehoor het waar hulle hierdie verbond met God sluit, waar hulle gebid het en gevas het en geheil het, en hierdie was die eindgedeelte van wat hulle verlede week gesels het en met God gepraat het en hierdie verbond met hom gesluit het. En nou kom ons, waar het geteken was die priesters, en nou kom ons by hoofstuk 10 en hulle vraag ons moet van vers 1 tot vers 29 lees. Nou, ek gaan vers 1 lees, en dan gaan ek nou nie verder lees vanaf vers 1, want dan is het nou klomp name, Seraya, Sarja, Jeremia, Pasgus, Amma, en al die snaakse name, en die name hou basis op daar so by vers 27, so ek gaan 28 en 29 dan lees. So vers 1 is soos volg, en die verseelde stukke het geteken, Nehemia, die goewerneur, die seun van Hagalia, en Sedagia, en dan noem het nou al hierdie name van hierdie priesters en hierdie leviete wat hierdie dokument, hierdie contract of hierdie verbond geteken het, dan kom ons in vers 28. En die rest van die volk, die priesters, die leviete, die poortwagters, die sangers, die tempelbedienders en allemaal wat hulle afgesonder het van die volke van die land tot die wet van God, hulle vrouwe, hulle seuns en hulle dogters, allemaal wat enigszins kon verstaan, het by hulle broers die vername manne onder hulle aangesluit, en hulle het onder eed en met besweering hulle self verplig om te wandel in die wet van God, wat deur die diens van Moses die knecht van God gegee is, en om te hou en te doen al die gebooie van die Here onze Here, en sy verordeninge en insettinge te hou. Wat interessant is hierso, jy sien hier die priesters wat geteken het wat hierdie verbond gemaakt het, maar hulle noem allemaal die tempelbedienders, die poortwagters, selfs die vrouwe en die kinders, wat ongehoord was met aanbiddingstye, was basis net die mansmos geweest. Hier is die hele volk, allemaal wat hulle sê hierso, wat enigszins kon verstaan, en dit het my dink aan die laaste vers in die boek Jona, waar die Here met Jona praat, en volgens sê, hier is ongelukkig oor die bos, en die laaste vers in die boek sê, maar ek mag Nineve, die groot stad, nie spaar nie, waar meer as 120.000 mense is, wat die onderskeid tussen hulle rechter en hulle linkerhand nie weet nie, en baie vee. Hier is weer een aanwijzer van die verskil tussen mense wat weet wat recht en verkeerd is, en mense wat nie weet wat recht en verkeerd is. En allemaal wat hier teenwoordig was, was mense gewees wat verstaan het waar oor het gaan. Mense wat geweet het wat recht en verkeerd is. Die kinders, die ou mense, die vrouwe, die manne, die allemaal wat deel was van die volk, het gekom en hulle het hierdie verbond met God gesluit. En niemand was uitgesluit behalwe die wat nie kon verstaan, wat vir my nogal baie so kemend is. Nou, hulle vraag hier so in die les, wat van die verbond was so belangrik? Nou, daar is baie ding omtrent het verbond wat vir belangrik is. Die verbond is belangrik, want dit het gewys dat God het 'n plan om in die mensdom te werk, right? En dat God verlang om een verhouding te hê met die mensdom. Want as ons gaan kyk na Genesis, die skeppingsverhaal, Genesis
hoofstuk 1 en hoofstuk 2, gaan dit net oor die skepping nie. Dit gaan oor die verhouding tussen mens en God, tussen mens en mens, en selfs tussen mens en diere, mens en die aarde. Dit gaan oor verhouding, want hier is ook deel van die verbond wat God gesluit met die mens, die eerste verbond met Adam. En hier sien ons dat verhouding een baie, baie groot rol speel in hierdie verbonde wat God gesluit het. Maar sonde het in die wereld ingekom en door die verhoudings gebreek. Iewester, ek kyk nou die tekstvers, want daar nie sê dit, julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur gemaak tussen my en julle, tussen my en julle God, tussen julle en julle God. En dit is wat die sonde gedoen het, dit is daardie verhouding wat die mens met God geniet het, dit het verbreek. Dit is wat sonde doen, sonde breek verhoudings. Dit is die teengestelde van lewe, dit is dood. En ongelukkig het die mens hier, Adam en Eva, die dood gekies bo die lewe. Het hulle die vader van die lewe gekies, in plaas van die vader en die skepper God. Wat baie, baie hartseer is. En dan kom ons by Adam se nageslag, wat in twee rigtings verdeel het. Natuurlik, Kain het vir Abel doodgeslaan, ons weet Kain het die kwaad gevolg, en die sewende geslag van Kain af, en het sluit Adam in, bring ons tot by Lamech. Nou hulle vraag, ons moet Genesis 5 vers 3 tot 24 lees, Genesis 4 vers 7 tot 19, en daar noem het net hierdie geslag registers. Maar wat interessant is hier, so dat hierdie Kain, wat die kwaad pad van die kwaad gekies het, hierdie sewende in sy geslag, Adam ingesluit, het begin met veel wywere. I mean, ons weet, God het vir Adam een vrou gegee, nie haar en nie. En hier is hier die eerste man, net in die sewende geslag, dis hier so lang, het hy gekom en het begin met veel wywere. En die kwaad het net erger en erger geword, en meer wreed geword, en meer wreedachtig en moordachtig. Maar dan is daar die ander kant ook van Adam se afstammelinge. En dit is die afstammelinge van Set. En die afstammeling van Set, die sewende van Set af, geslag, is Henog. En wat weet ons van Henog? Hy het met God gewandel en hy was nie meer daar gewees, want God het hom opgeneem. Nee? Hy het nie die dood gesien. Nou kan ons sien die verskil tussen hierdie twee, die ene die dood gekies, en die ander ene het die lewe gekies. Ons kan die gevolge daarvan sien. Die gevolge van Kain wat die verkeerde pad, die pad van die kwaad gekies het, wat het op uitgeloop. En die kant van Set, die wat getrou was, wat die kant van God in lewe gekies het, hy het nie sy dood gesien. Ek meen, wat 'n groot eer en voorreg. En ons staan die kans dat ons ook nie die dood sal sien, want Jesus gaan ons kom haal. Mag ons gereed wees vir dit. Hulle sê ongelukkig hierdie wêreld liewer die kwaad bo God gekies. Ja, daar was die sy van Set wat getrou gebly het, daar het 'n lyn geloop, maar daai lyn wat getrou gebly het aan God het al hoe minder en minder en minder geword. En ons lees in Genesis waar dit sê dat slegs Noag oorgebly het, een man van almal, van die hele wêreld, een man wat oorgebly het, wat getrou gebly het van al twee lyne, van al twee lyne, né? En daar was 'n groot moontlikheid gewees, of dit was die gevaar gewees, dat die belofte wat God gemaak het vir die mensdom in Genesis 3 vers 15, ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad, jy sal om die kop vermorsel, ag jy sal om die hakskiet byt en hy sal om die kop vermorsel. Dit is daai profesie van die Messias wat sou kom, reg, want daai saad van die vrou is die Messias waarvan gepraat was. Nou daai moes in vervulling gekom het om die mens om te red. En as het so aangegaan, as God nie plan gemaak het nie, dan kon hy nie daai profesie, daai verlossing deur die Messias, dat in vervulling kom. So toe het God die vloed gebring. En God het wat die mens in elk geval al klaar verwoes het, het hy net heeltemal verwoes. En seker gemaak dat daai die lyn van die getrouheid nog steeds aangaan. Hulle vra 'n vraag hieronder, hulle sê, het jy persoonlik die werklikheid van sonde se vernietigende krag ondervind? Wat is die enigste mag teen sonde en hoe kan ons dit benut? Hy weet as ek net iets anders kan doen daar, hoe hy nog gepraat van Set en Kain, al twee daai is uit Eva uitgebore.
En baie mense dink God het net 'n verbond met die een groep gesluit, hy het nie. Die verbond was vir al twee daai groepe beskikbaar, want hy het gesê, uit jou nageslag, ek sal vyandskap stel tussen jou en die dinge se. So dit was ook vir Kain, dit was ook vir Seth, almal. Dis voor hulle gebore. God sluit niemand uit nie. So, jy as mens het self gekies, gaan jy daai verbond van God aanvaard, al dan nie. Maar die verbond van God is vir ons allemaal beskikbaar, die Messias is vir ons allemaal beskikbaar. En die mense moet dit net die oogheid verloor. Baie dankie, mens. Dankie. So wat sal julle sê? Het julle al persoonlik die werklikheid van die sondes en vernietigende krag ondervind? Ek dink ons allemaal het al familielede aan die dood afgestaan, dis seker een van die grootste gevolge van sonde wat ons allemaal ervaar en beleef. Maak nie saak hoe jou familielid gesterf het, of het een breedaardige dood is, en of in sy slaap dood is nie, dit sou nie so gewees het as dit nie was vir sonde, en dit is een van die grootste dinge wat ons gevaar. Maar ja, ons glo allemaal. Ek dink vir my, is dit om vergifnis te vra van die Heer, en weer een verbond met hom te maak, en te sê, Heer, help my, ek is useless om hierdie reg te kry, maar ek gaan weer probeer en help my om hierdie reg te kry. En die Heer is so getrou, hy maak weer een verbond met my en sê, ek vergewe jou my sien, kom ons probeer weer morgen. Ek dink, eintlik, ons kan dit reg rondom ons sien, vooral met alles soos die is te aangaan, die moord en die doodslag en alles wat in ons wereld aangaan, vooral die in Suid-Afrika met alles wat nou aangaan, kan ons sien hoe sonde, hoe vernietigend dit is. En die uiteinde van sonde, soos ons weet, is dood, maar selfs om te lewe met die sonde rondom jou, is net so erg. Om te sien hoe dit mense vernietig, hoe dit lewens vernietig. Maar om nabij aan God te bly is die enigste manier om die verhouding, soos wat hulle is met die verbond, het gaan oor verhouding. Om een verhouding met God te hê en nabij aan God te wees en ook dan met ander mense te deel, dat hulle ook die verhouding met God kan hê. Is die enigste manier om ons dit kan benut en kan veg teen die sonde wat in die wêreld is. Ek het 'n baie noue vriend gehad, hy was my nader as 'n broer, hy is eintlik meer van my soos 'n seun gewees, wat gesterf het aan kanker. Wat een proces van 7 jaar was, waar het bitter moeilik was om te sien hoe hierdie jong man achteruit gaan, en hoe die kanker besig was om hom op te eet. Maar wie hulle, alhoewel het vir hierdie jong man baie, baie moeilik was, het hy aanhou bid. As hy hom gekry het, dan was hy besig om te bid. Nou kon hy sien sy lippe beweeg en hy sê, Jesus se naam, hy het die heel tyd aangehou bid. Ja, daar is vernietigende effekte van die sonde vandag wat ons ervaar. Maar ek weet, ek gaan hom wees. Ek weet dat die pyn wat hy hier deurgegaan het, is nie die einde nie. Sonde vernietig verhoudings. Maak jy sê wat sy kant toe jy kyk, die einde vandag vernietig dit verhoudings. Ons is veronderstel gewees, die mens, om vir ewig gelukkig saam te lewe, saam met God, saam met mekaar. Maar ons gaan dit weer terugkom. Die Heere gaan kom en hy gaan een einde maak in die sonde in die wereld. En hy gaan ons opwek met nuwe liggaam, sonder kanker, sonder pijn, sonder enige moeite. En ons gaan vir ewig in vreugde lewe saam met mekaar en saam met die Heere. En dit is die hoop wat my in die gaan maak. Amen. Dan dit kan ons doen. Kan ek een stukkie useless information bring oor Sondag, as jy nie opgeen nie, 30 sekondes. Nou, daar was of 83 name of 83 familiename wat daar neergeskryf is in Nehemia 10 vers 1 tot 29. Okay. En die boeke van Ezra en Nehemia in die Hebreeuwse Bijbel is een boek. Het is nie twee aparte boeken nie. Okay. Maar uit al die name wat daar neergeskryf word, sien jy nie Ezra se naam. Nou, ek wonder hoekom sy naam nie daar is nie. Ander geleerdes het gesê, dis een van die name, dit klink net effens anders. Ok, maar dalk was hy die skrywer van die ding, dis kom hy, dalk sy naam vergeet het, die weet. Ja, want Ezra was hoofpriester. En ook een skryf, was ja, hy nie? Ja. Yes. Ja, interessant. Dit is interessant, feit, dank u, Ezra. Dit bring ons nou by maandag. Ja, maandag sal ons sien die opskrif sê verbonde wat God met sy volk gesluit het en die eerste verbond na die vloed
natuurlijk is wat God met wag in die mensen naam gesluit het, en wat hij wil ook met die mensen verhouding gehad het, en ons gaan net vannacht hier deur hardloop. Ons gaan kyk net na een paar verbonden wat God gesluit het. Ons sien hier so by Genesis 1 tot Genesis 3 is die eerste verbond wat met Adam gesluit is, en namelijk waar hy daar die eerste belofte, nadat hulle gesondig het, het hy dadelijk vir hulle die belofte gegee van die verlosser wat sou kom en weer die verhouding tussen hom en die mense helemaal sal herstel. Die tweede verbond wat ons dan van lees is in Genesis 6 vers 9 waar die verbond met Noah gesluit is, waar die Here dan ook gesê het dat hy nooit weer die aarde in totaliteit sal vernietig met die watervloed nie. Ons so net weer verkeerd verstaan, jy het nie gesê gaan nooit weer die aarde vernietig nie, en net gesê sal het nooit weer met water doen nie. En dan dis ook om die vloede wat ons nou sien, baie mense sê die eerste vloed is net een lokale vloed gewees, maar dit is nie, ons krijg vandag nog steeds lokale vloede, en dit is nie wat God van gepraat het, en het gesê sal nooit weer die hele aarde vernietig nie. En ook in die stuk kan ons sien dat die vloed vooral die waarheid is. Die derde verbond krijg ons in Genesis 12 vanaf vers 1 tot 3, en dit is een verbond dan wat hy met Abraham gesluit het, dat hy hom een groot nasie van Abraham en sy nageslag sou gemaak het. Die vierde verbond sien ons is die verbond wat God met Moses en die Israelitiese nasie wat bekend staan is die Sinaïtiese of Mosesiese verbond bekend staan, kom uit Exodus 19 tot 24, en waar hy gesê, hy sal hulle God wees, hulle moet vir hom volk wees. En weer eens, enige verbond wat gesluit word, ons moet dit nie uit die oog uit verloor nie, is daar, ek sal iets doen, verwag van jy nou iets doen. Of jy vandag een kaart gaan koop, of as jy met een vrou in die huwelik tree, jy verwys na die verbond tussen die man en vrou in die huwelik, jy gaan staan voor die altaar, jy sê vir die vrou, ek beloof om die volgende te doen, en die vrou sê, ek beloof om die volgende te doen. So een verbond is nie net, kom nie net van een kant af nie, daar is altyd iets wat terugkom. En dan die vijfde verbond kry ons in Numeri 25 vanaf vers 10 tot 13, en dit is waar een vredesverbond, waar God een vredesverbond gesluit het met Finehas, en een belofte van die eeuwige priesterskap uit sy nageslag uit. En dan die zesde verbond wat ons sien is van in 2 Samuel 7 vanaf vers 5 tot 16, waar God dan met David te verbond sluit en vir hom gesê het, uit sy nageslag uit ook sal die Messias kom, en daar sal altyd die koning uit sy geslag op die troon sit, en ons weet dan dat Jesus wat gebore is, kom uit David sy nageslag uit, en hy is toch ons ewige koning, daar is nie ander koning. En dan die sewende verbond wat hulle van praat is die nuwe verbond wat genoem word in Jeremia 31 vanaf vers 31 tot 34, en die nuwe verbond sê is wat God sê, hy sal sy wet in ons hart en in ons verstand skryf. En dis hoekom tot in die mees heidense nasie sal jy sien baie mense weet, as ek iemand doodmaak is dit verkeerd, as ek dit doen is dit verkeerd. Dis omdat God sy verbond, dit is ons morele waardes vandaan, is omdat God sy verbond al reeds in die menselike hart geskryf het. So in die red, die boesman wat daar in die Kalahari bly, wat nog nooit in die kerk was, hy het ook sekere reels waarvan hy gaan leef, en as jy gaan sien onder hulle, hulle mag nie net iemand doodmaak, dit is teen dit, so dit wys jy hoe God het die verbond reeds in hulle geskryf, en selfs die mense werk, leef eintlik dan volgens die lig wat hulle het. Dan sê hulle vir ons verder, ons moet die volgende tekstverse lees, en dan vraag hulle die vraag hierso, wat bedoel hulle met die ewige verbond? En dan verwys hulle ons na Genesis 10, Genesis 9, vers 16 en 17. Ek weet nie of wat tyd is om dit te lees nie, anders gaan ek weer vir julle sê wat ek opgesom het. Is Godse genade duur tot in ewigheid? Hier is dit spesifiek oor die wêreld, oor die wêreld vloed, maar ons weet ook dat Godse genade is vir allemaal beskikbaar. Daar het hy gesê, sal nooit weer die wêreld vernietig met die water vloed, want hy het jammer gevoel vir die wat dood is, want dit is nie op Godse natuur dat goed doodgemaak moet word, en dit was nooit deel van sy plan.
So dit is een eeuwige verbond wat hij gesluit het. En dan bij nummer 2, Jesaja, de 55 vers 3, is een eeuwige verbond tussen God en Abrahamse nakomelingen, een verbond van genade, voor eeuwig, voor die wat God volg. So God sê, solank as dat julle in my verbond handel, soos wat ek vir julle gevra het, sal ek julle genadig wees. En dit eie verbond is ook vir enigiemand, soos ek nou gesê, dit is nie vir 'n spesifieke groep mense nie. En dan in Hebreërs 13 vers 20 is die ewige verbond, die ewige evangelie van Jesus Christus, wat ons weet, hy gaan saam met ons op hierdie nuwe aarde bly, as ons koning, as ons God op hierdie aarde. En dit is die ewige verbond. En dan wat vir my hier so uitstaan, dan sê die Bybel gebruik die term ewige verbond 16 keer. En 13 daarvan word spesifiek op die verbonde met Abraham, Israel, Besinie en David toegepas. Elkeen van die verbonde wat hier boog genoem word, dra die stempel van die ewige verbond. Al was elkeen van hulle uniek, net soos die ewige evangelie vir die eerste keer in Genesis 3 vers 15 aangekondig word, en dan in toenemende mate dwars hier die Bybel geopenbaar word. So gebeur dit met die ewige verbond. Elke opeenvolgende verbond verklaar en verdiep ons begrip van die ewige verbond, van die liefde wat ten volle in die plan van verlossing openbaar word. En die ou en die nuwe en die ou verbond, soos wat hulle dikwels van mekaar onderskei word, besit basies dieselfde of bevat basies dieselfde komponente. En die eerste komponent wat ons na gaan kyk, sê hulle is heiligmaking. En wat staan in Jeremia 31 vers 33, hy sê, ek gee my wet in hulle binneste en ek skryf het op hulle harte. So dit is een proces van heiligmaking wat God met ons doen. Dan die tweede gedeelte van die verbond is versoening. Hy wil graag met ons versoen word, want dis die verhouding wat hy met Adam en Eva gehad het voor die sondeval. En hy so sê, ek sal vir hulle een God wees en hulle sal vir my een volk wees. Dit is net die Jode nie. Dit sluit jou en my in. Elkeen wat vir Jesus aanneem, wil hy versoen met homself. En dan die sending. En hulle sal nie meer elkeen sy naaste en elkeen sy bloem leer nie. En sê, ken die Here, want hulle sal my allemaal ken, klein en groot onder hulle. Want dit is wat God wil hê, ons moet die boodskap uitdra na allemaal toe, wat nog nooit van hom gehoor het. En daai mense gaan selfs sy woord op bestudeer en hom beter en beter leer ken. En dan die laaste gedeelte van die verbond is regverdig maak. Hy sê, want ek sal hulle ongeregtighede vergewe en aan hulle sondes nie meer bring. En wat baie mense daar verkeerd verstaan, ek dink, ok, ek gaan my sonde bely, die Here vergeef my, en van nou af kan ek doen wat ek wil. Nee, soos wat die Here vir daai vrou gesê het, gaan in sondag nie meer, bely jou sonde, en sondag nie meer, want hy maak jou regverdig, hy wil nie, hy red jou uit die sonde, hy red jou nie in die sonde, dat jy sou vergewe, jy kan hom aangaan wat jy doen. En dit is die vier elemente, dan wat ons kry, wat binnen in die verbond vervat is. Amen. En ek wil iets wat iemand op die baie laat. Dit bring ons dan nou by Dinsdag. Ok, so Rian het nou net die vier komponente van die verbond verduidelik. En Dinsdag is baie eenvoudig te verduidelik die struktuur van die verbond. So, bietjie anders. Ok, en die struktuur van die verbond is kenmerkend net soos die Hittitiese verbond wat in die antieke wereld was. En die struktuur van hierdie verbond was, ja, dit wil sê, God het met die mense so gecommunikeer ook, dat hulle vervul is binnen in hulle kultuur. So God kan nie buiten jou kultuur, hy moet binnen jou kultuur werk. Soos, as jy dink aan besnijdenis, is dit binnen in hulle kultuur, maar hulle het later gesien in die Nieuwe Testament, dat het net kultuurs is, want Abraham het besnijding gedoen nadat hy geloof aanvaard, dan is het net kultuur so dat het kan wegskuif. Okay? So God werk in kultuur en binnen in jou kultuur. En het sê hierso, die verskillende struktuur van die verbond is, die verbonde wat gedurende die tyd in die antieke Israel aangeneem was, het die volgende afdelings bevat. Aanhef van wie God is, okay? Voorwoord oor die geskiedenis om die verhouding in die verlede te defineer, ok, bepaling of wette, seëninge en vloekinge, ok, getuienis en speciale voorsiening vir die bewys van hierdie verbond. So dit is die struktuur van die verbond en dit wys hierso ook in die les dat die
boek van Deuteronomium is in die vorm van so verbond is het geskryf en dit dui aan die verskillende afdelings daarvoor. Dan sê het in die vraag op die middel van die bladsy, lees Joshua 24. Hier word die verbondstruktuur ook in hierdie hoofstuk geopenbaar en jy sien precies soos ek nou net genoem het. Eerstens het jy die aanhef waar Joshua God voorstel as so sê die Here, die God van Israel. Okay. Dan volg een lang voorwoord oor die geskiedenis waar Joshua die volk herinner aan wat God vir hulle in die verlede gedoen het. Okay. En na hierdie geskiedkundige oorsig word daar een bepaling en die wette opgenoem en dan word die sieninge en die vervloekinge, okay, en dan word die getuienis geïdentificeer en dan die speciale voorsiening word verklaar. So, precies soos hierdie hetitiese uitleg, is die uitleg van die verbond. En die vraag op die einde van die dag is, lees vir Joshua 24:15, wat er beginsel word hier, wat ons op onszelf vandag kan toepas. En 24:15 sê, excuse, maar as dit verkeerd is in julle oë, om die Here te dien, kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, of die gode wat julle vaders daaroor kan die Eufraat gedien het, of die gode van die Amorite, in wie se land julle woon, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. En ek weet nie of jy by hoeveel huise al gekom het, waar daar Joshua 24:15 of die eindstukkie, ek en my huis, ons sal die Here dien, sien jy buitenkant op hulle huis geplak of wat ook al, en het lyk so mooi. En wat vir my daar uitkom, wat belangrik is, ek maak een dagelikse besluit om die Here te volg. Okay? So dit is oomblik per oomblik wat ek moet besluit om die Here te volg. Dit is nie soos een nieuwe jaars voorneming, okay, hierdie jaar gaan ek 2 keer hierdie Bybel lees. Nee, dit is een dag vir dag wat ek weer een nieuwe besluit en dinge by die Here moet maak. So dag vir dag is wat tel. Dit is nie net een Sabbat besluit, dit is elke dag, elke uur, ek sien ek wijk van hier af, ek moet bid en nader aan die Here kom. Wat sal julle sê, of Marikie? Ja, ek denk ook soos Lera nou gesê het, dat dis een dag vir dag. En ek denk op die gedeelte wat hy sê, ek het my gesin, manne as hoof van die huis, of sê nou maar, dis enkel ma of enkel pa, as hoof van die huis, is dit jou verantwoordelikheid om jou kind recht groot te maak. En ek in my huis sal die Here dien, beteken jy en jou kinders, met andere woorde, in jou huis gaan jy recht gewe, buiten wanneer jy en jou gesin, jou familie nie by mekaar is nie, gaan jy ook recht gewe, en ek denk, dit begin in die huis, daar recht gewe, en dus kom ek en my familie ons sal die Here dien, ek en my huis, en dit is my baie mooi gedeelte, want dit is precies waar het begin, jou geloof en jou verhouding met God begin by jou huis. Mag ek vraag, dit klink asof ek by jou gehoor het, dat het nie die dominee se werk is, om jou kinders groot te maak nie, en dit is nie die school, die onderwijse se werk om jou kinders groot te maak nie, dit is ons verantwoordelikheid. Wat Gerard gesê het, is so waar, vooral vandag, daar is soveel dinge rondom ons in die wereld vandag, waar ons elke sekonde basis moet besluit, waar die vraag in ons gesig gegooi word, kies vandag, wie wil jy doen? Net waar jy jou draai, kies vandag, wie wil jy doen? Dit is een vraag wat constant in ons gesig gegooi word. Nie op een lelike manier nie, ek meen, ek moet altyd by besluit vir Here maak, maar ek dink vandag is baie meer intens, want die Bybel sê vir ons, die duivel weet baie min tyd, en het hierdie wereld so ingestel, en so gemodify, excuse vir die Engelse woord, dat oorals waar jy kyk, is het sonde, oorals waar jy gaan, is het versoekings, is het verleidings, en het is asof hy gemik is daarop, om ons probeer laat val, om elke hoek en draai van ons gaan, en jy met ons, wie kies jy? En kort moet ons vir ons self sê, ek in my huis, ek kies die Here, en dit is net die genade van die Here, wat die mens daar kan draai, nee.
want mens is nie altyd ewe sterk. Ja, ek dink julle het alles daar gecover, maar wat vir my ook net uitstaan is die feit dat ek sê, kies julle vandag, soos wat hy gesê, God forceer niemand in die ding in. Wat vir my so mooi is van God, is, hy sê vir jou vooraf, dit is wat jy kry as jy my kies, en dit is wat jy gaan kry as jy my kies. Maar kies wat jy wil hê, as jy die aard en sy plesierig gaan kies, dan is jy welkom om te kies, jy kan dalk rykdom hê, jy kan wat hê, maar jy laat jouself op Satan se rein toe, en daar kan ek jou nie beskerm nie, jy is op jou eie, maar as jy hier bly, kan ek jou beskerm, ek kan jou verseker van dit en dit en dit en dit. So hy forceer niemand nie, so as iemand jou wil forceer om iets te doen, dan moet jy weet, dis nie van God af. Ok, woensdag, plegtige beloftes. Hulle vraag met Nehemia 10 vers 30 tot 39 lees. En as ons nou gaan oplet, terwijl ons hier gaan lees, kyk of julle kan sien, hier soos vier spesifieke dinge, wat hulle noem, die kinders van Israel, wat hulle sal doen, van hulle kant af vir hierdie verbond. Soos wat Rian genoem het, een verbond het twee kante. Een verbond word nooit gesluit eenzijdig nie, is altyd te doen met twee partye. Nee? En hierdie wat ons nou gaan lees, is die volkse gedeelte, wat hulle beloof noem. So kom ons kyk of ons die vier dinge kan raak sien, en ons lees nie meer 10 vers 30 tot 39. Is nou julle stikkie so volg asjeblief. Verder, dat ons dogters nie so gee aan die volke van die land, en hulle dogters nie so neem vir ons seuns nie. En as die volke van die land koopware en allerhande soorte koring bring, om op die Sabbatdag te verkoop, dat ons niks van hulle sou neem op die Sabbat of op die heilige dag nie, en dat ons in die 7de jaar die land braak sou laat lê en van elke skuld vordering afsien. En ons het vir ons die plechtiging aangegaan om ons 1/3 van 'n sikkel in die jaar op te lê vir die diens van die huis van onze God, vir die toonbrode en voortdurende spysoffer en die voortdurende brandoffer, die offers van die sabbate, die nuwe maande vir die feestye en vir wygawes en vir die sonoffers, om vir Israel versoening te doen en vir enige dienswerk in die huis van onze God. En ons, die priesters, die leviete en die volk, het die lot gewerk oor die lewering van hout en het volgens ons families op vastgestelde tye jaar vir jaar te bring na die huis van onze God om vuur te maak op die altaar van die Here onze God, soos geskrywe staan in die wet. En om die eerstelinge van ons grond en die eerstelinge van allerhande vrugtebome jaar vir jaar in die huis van die Here te bring, en om die eerstgeborenes van ons seuns, ons vees, soos geskrywe staan in die wet, die eerstgeborenes van ons grootvee en ons kleinvee te bring in die huis van onze God vir die priesters wat diens doen in die huis van onze God, en dat ons die eerstelinge van ons grove meel en van ons offergawes en van die vrugte van allerhande bome en van mos en olie sou bring vir die priesters in die kamers van die huis van onze God en die tiendes van ons grond vir die leviete, terwyl hulle die leviete die tiendes sou invorder in al ons landboustede. En die priesters die seun van Aaron moet by die leviete wees, as die leviete die tiendes invorder en die leviete moet 'n tiende van die tiendes na die huis van onze God bring in die kamers van die skattes, want in die kamers moet die kinders van Israel en die kinders van Levi die offergawes van koring, mos en olie bring, omdat die gereedskappe van die heiligdom en die diensdoende priesters en die poortwagters en die sangers daar is, wat ons wou die huis van onze God nie laat verwaarloos nie. So het julle die vier dinge opgetel hierso? Die eerste ene wat genoem was daar so is, ons sal nie ons dogters laat trou met die manne van die nasies rondom ons nie. En ons sal ook nie van daai dogters vir ons seuns vat nie. Want dit was een van die eerste groot sondes van die kinders van God gewees, was dit nie? In Genesis. En die seuns van God het gesien dat die dogters van die mens mooi was en het vir hulle vroue geneem. En die hele tyd waarskei die Here teen dit, moet dit nie doen nie. Want ons weer is makkeliker om iemand af te trek as wat is om iemand op te trek. Nee? Die tweede ene, het gegaan oor Sabbats onderhouding. En nie allemaal weet het nie, maar een van die groot redes hoekom hulle in ballingskap weggevoer was in die eerste plek, was omdat hulle die Sabbat gebreek.
Hoekom was hy 70 jaar gewees? Want die grond moes vir 70 jaar rus van al die sabbate wat die grond nie gerus het, soos wat God hulle gesê het hulle moet doen. So dit praat hier so nie net van die sabbatsonderhouding van die week nie, maar dit praat ook van die sabbatsjaar in derde ene. Kwijtskelling van skuld en die sabbatsjaar vereist is, dat hulle dit sal nakom en ook dat hulle na die armes sal omsien. Dat hulle skuld sal vergewe en so voort. En dan vier was die tempel en die tempeldienste van het financieel te ondersteun. Weer eens gaan hierdie alles oor verhoudinge. Vir al die eerste drie. Die eerste drie gaan oor verhoudinge met die mense rondom hulle, die nasies. En dan gaan met hulle verhouding met God. Gaan met verhouding tussen hulle naaste. Nee? En wat vir my so mooi is, is dat hulle het besluit en hulle beloof om praktiese maniere te vind en te implementeer. Want baie keer sal ons vergaderings hê oor wat moet gebeur in die kerk. En ons sal een vergadering hê oor een vergadering van wanneer moet een vergadering gehou word om iets te laat gebeur. En dis vergadering op vergadering op vergadering en daar gebeur nooit iets prakties. Dis een van die redes hoekom ek gevoel het ons moet begin met die sabbatskool les opnames. Moet nie wacht tot ons reg is nie. Moet nie wacht tot ons slim genoeg mense het om die lesies voor te leen nie, of die rechte toerusting het nie. Kom ons wees prakties, kom ons begin, ons sal lees soos wat ons gaan. En dis wat die Here soek. Toe Moses gaan en sê die volk, heil hulle, sê daar kom die Egiptenare, ons staan hier voor die see, sê God vir my, hoekom kom praat hier met my? Loop voor hem toe. Ons moet uitvertrouw om die Here hê, hy sal die see oopmaak. So hulle was prakties gewees, en sê, ons gaan praktiese dinge toepas. Ons wil prakties wees, ons geleer het ons fout uit, ons weet nou wat moet ons in plek stel. En dit moet ons ook baie keer doen. Ek ben een alkoholist, ga druk nie een kouk in een kroeg nie, dis moeilikheid soek. Nee? Hy kan met die corner cafe gaan, en hy kan een kouk daar gaan doen. Waar kan die kouk nie? 100% vars limoensap. Nee? Waar kom ek nog met kouk is? Want, hierdie besluite wat hulle neem, hierdie dinge wat hulle impliseer, of nie impliseer nie, gaan een uitwerking op die toekomst en hulle dit besef. En so kan ons ook hier weer leer, dat dit wat ons, die praktiese dinge wat ons in plek sit, stoor ons die weg van die Here kan volg, soos dinge vir my. Dit gaan een invloed hê op ons toekomst, nee? Vir al ons geestelike groei op. Amen? Ongelukkig, ons weet nou al die boek Nehemia en Esther eindig altyd op negatieve note. Die volk moet op einde van dag nie geluister, vooral wanneer kom by die Sabbat, en wanneer kom by die tempeldienst, het hulle op einde van die dag toe nou nie geluister nie. Daar was wel sommiges wat wel gehoorsaam was. En vir my is hier baie groot lesing. As die meerderheid van die mense rondom my nie die Here volg, moet ek nie opgee nie, sê, ag, wat probeer ek nog? Bly getrou. Want die lyn wat getrou was aan God was nog altyd min gewees. Kom ons bly deel van daai, al is die meerderheid besig om die pad verby te trap. Amen. Hier is 'n baie mooi aanhaling uit hierdie pragtige boek wat ek aan enige iemand sal voorstel om te kry en te lees, en dis die boek Skrede na Christus, bladsy 48 sê dit: deur die regte beoefening van u wil kan u hele lewe verander word. Deur u wil aan Christus oor te gee, verbind u uself met 'n mag wat sterker is as al die owerhede en magte. U sal krag van hom hoog ontvang om u standvastig te maak, en dus sal u deur 'n gedurende oorgawe aan God in staat gestel word om die nuwe lewe te leef, ja, die lewe van geloof. As ons aan God vashou, as ons in Christus bly, want ons het geen hoop op geen ander plek. Amen. Donderdag. Kan ek paar punte noem hier so? Yes. Ek het eintlik 'n vraag wat ek wil vra. Dit het gesê dat hulle gaan nie toelaat dat hulle kinders met ander mense trou nie, wat nie godvreesend is nie. Kan ons dan sê dat dit deel moet wees van eer jou vader en moeder? Jy weet, dat as om jou vader en moeder te eer, moet jy luister, die eggenoot wat hulle vir jou kies, hulle wil die beste vir jou hê. Dis nie dat hulle jou wil stap, nee, jy kan nie met daai hou, you know, dat ons vader en moeder eer om te luister, want hulle wil die beste vir jou hê.
Ja, dit is baie slim om, om je ouders te raad te vatten die kies van je levensmaat. Yes. Jij neemt je besluit op einde van die dag, maar om een raad te volgen is wat hulle sien wat jij niet ziet. Ik denk ons het een baie goeie les in die geschiedenis daarvan met Simpson. Wat sy ouders van gesê, jy is een Nazarener, jy is een onderstel om die en hy gesê, maar ek soek die Filistijnse vrou. En ons weet wat was die gevolge daarvan. So ja, dit is deel van dit. Okay. En nog een punt, jammer, wat ik wil ook net uitgebring het is, nou is die punt amper weg, waar jy gesê het, dat partykeer kan ons nie altyd te ding doen nie. Ons is so min geeste aan partykerke, die kerke weergalm amper is so leeg. Okay? En baie mense sê, ja maar ek het nie die gawe of die gawe, ek het nie die gawe om 'n Bybelstudie te gee, ek het nie die gawe om te preek nie. Maar as jy 'n Bybelstudie gaan gee, dan gaan jy leer. Jy gaan die gawe kry. Yes. God gaan vir jou gee. So, moenie net sê, "Wel, ek het een gawe en ek stel nie belang om 'n ander gawe te kry nie." Stel belang om nog 'n gawe by te kry. En ja, jy gaan seker aklig wees die eerste paar keer, maar jy gaan sien, "Ag, moenie dit doen nie, moenie dat doen nie." En so gaan jy later regkom. Deur om een voet voor die ander te sit. Ek vergeet hoe jy dit nou gesê het. Ja, donderdagse gedeelte gaan spesifiek oor die tempel en ek dink die deursie Christen dan buite vandag besef nie hoe belangrik die hele tempelsisteem vir ons is nie. Ek kan nie precies onthou waar die vers staan nie, maar ek weet dat die vers en die gaan in Engels so, Yahweh, O Lord, is in the sanctuary, waar hulle dan sê, God, jou weer word bekend gemaak in die heiligdom. En ons het nou een stukkie wat ons gaan lees, maar ek voel net hierdie is belangrik dat ons het noem. Hoekom die hele tempeldienst vir die Israeliete so belangrik was, is omdat dit die hele plan van verlossing 100% uitgeleid het. Het vir ons gewys wat God van sy kant af gaan doen, Jesus wat uit die allerheiligste uit gekom het, uit die hemel uit aarde toe, wat gedoop is en alles, en waar hy eindelijk vir ons geoffer is, en waar hy weer teruggegaan het, deur die hele systeem, totdat hy weer as hoëpriester vir ons staan, in die allerheiligste voor God, waar hy heiliglik vir ons besig is om in te tree vir ons. En as die mense die tempeldienst verstaan, dan sal hulle ook die profesie wat ons van tevore gelees het in Daniel, die 2300 anges en more, beter verstaan van wat het gebeur in 1844. So, die tempeldienst was vir die ou Israeliete ontsettend belangrik, en dit is vir ons stel om vir ons ook belangrik te wees, want as ons nie weet hoe werk die tempeldienst nie, dan sal ons nie die verlossingsplan verstaan nie. Net soos, die mens het een skaap gebring om verbinding te offer, die dierse bloed kon jy nie vergewe van die sonde. Dit het vooruitgewys na Jesus Christus toe, wat ons sonde weggevat het. Maar wat hulle in die les vir ons probeer uitwys, is as ons nou spesifiek gaan lees in Nehemia, Nehemia 10 vers 39, dan sê hulle, want in die kamers moet die kinders van Israel en die kinders van Levi die offergawe van koring en mos en olie bring, omdat die gereedskappe van die heiligdom en die diensdoenende priesters en die poortwagters en die sangers daar is, want ons wil die huis van onze God nie laat verwaarloos nie. Dit is so belangrik. God het nie ons geld nodig nie, maar hy wil ons gebruik ook om sy koninkryk uit te. Hy wil ons leer om 'n gewillige en bereidwillige hart te gee. Daai mense moes die goeders inbring, sodat die leviete, die priesters wat diens doen, die poortwagters, die sangers wat diens doen, hulle kon hulle fokus op die werk van die tempel, van die heiligdom, om die mense te bedien. As hy nog eers moes landerye toe gaan, en hy moes eers sy skape wat, wanneer gaan hy tyd kry om die werk van God te doen? So dit was die volk se werk om hierdie mense te dra, sodat hulle weer met die volk kan deel. Ons het dit vandag dieselfde. As hierdie predikant van 8 tot 4 moet gaan werk vir 'n baas om 'n salaris te kry, en dan moet hy intussen tyd nog die kerk benien, hy moet mense gaan besoek, hy moet dit en hy moet dat, en dan moet hy nog elke Sabbat preek in die kerk. Wanneer gaan hy die tyd kry om dit te doen? Dit is vir my moeilik genoeg in my werk
om wat de sabbatskool les aanbied elke nou en dan, of wat een keer in een maand al preek, om bij al mijn goedes uit te komen, want ek het een werk wat ik moet doen en ek moet hierdie doen. En dis hoekom hulle wou die belangrikheid van die tempeldienst, daar moes nie een verskoning gewees het, ek sê, maar ons priesters kan ons nie bedien nie, want hulle is daar in die landerij. So, hulle wou die mense betrek, hulle wou hê die tempel moes floreer, so dat daar ons die woord kon bestudeer, en dat hulle dan met die volk kan kom deel, dit wat God aan hulle openbaar het, want God het deur sy priesters en die voete met die mense gesprek, en deur die skrifte van die profete. Dan sê hulle hierso, die tempel was die hartklop van die volk van Israel, omdat dit die kern van hulle geloof was, was dit die grootste tragedie wat hulle te beurt kon val, toe Nebukadnezar die tempel afgebreek het en die heilige voorwerpe van die tempel weggedra het. Wanneer die tempel behoorlik bestuur was, het dit aan die nasie energieke geestelike lewe gegee, omdat dit hulle die allerbeste oplossing vir die sondeprobleem, die dood van die lam getoon het, toe Jesus vir ons op die kruis gesterf het. En dis ook moet ek sê, dit is vir ons vandag net so belangrik, dat ons die tempel nie ken, en dat ons weet, en dat ons Godse kerk kan ondersteun. Ek weet die Nieuwe Testament praat van Paulus en Petrus, wat gewerk het, die een was een tentmaker en hy die evangelie geneem. Maar ons van die mense het nie sien as een predikant van die kerk. Hy was een evangelist. Hy was evangelist, hy was missionary. Ons missionaries vandag, as hy taai waar toe gaan, op wat ever hy gaan, hy doen daar werk, hy is onderwijzer per dag, so vanavond verkondig, hy doen een bybelstudie met mense. Maar hy is nie een leraar van die kerk wat in die strik het wat hy moet doen. So dit is baie belangrik dat ons Godse werk, en dit is so eenvoudig, God sê bring die tiende terug van wat jy mee geseen moet. So as jy 1 miljoen rand het, bring 100.000 rand terug. As jy 100 rand het, bring 10 rand na die Here. Hy verwag nie van jou om dieselfde te gee as daar wat skatryk is. Maar ons moet besef hoe belangrik dit is, dat ons Godse kerk en die werk van die kerk kan ondersteun. Laat ons die werk kan voltooi, dat daai lam wat vir ons geslag is, dat ons spoedig moet om herenig en verenig kan word. Dan ek hou van die stukkie daaronder, en hy sê, 1 Timoteus 1:15, dit is een betrouwbare woord en werk om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wereld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is, en dan vra hulle vraag, waarop het Paulus gehoop, en hoe kan ons dit ook ons hoop wees? Ons weet Paulus was eers Saulus, hy het Godse mense gevolg. Hy sê nie hier, ek was een geleerde fariseer, die Here gaan my, of ek gaan hemel toe met die fariseer was. Nee, in teendeel, Paulus herken sy sonde. Hy sê ek is die vernaamste en ek hoop dat God my ook sal red. En dit is die hoop wat elkeen van ons ook het, dat God ons genadig sal wees, want nie een van ons verdien het om gered te word. Dit is net hier Godse genade. Weet nie of een van julle iets oor die tempel wil sê? Ja, hier is iets hier, die eerste paragraaf, net onder die vraag, lees soos volg, te sê die Israeliete het beloof om die tempel te versorg. Nou ek is een tesourier by my lokale gemeente, so ek kyk het nou uit die oogpunt uit. Die Israeliete het beloof om die tempel te versorg, al was hulle een klein groepie wat financieel deur die konings verdruk was, het hulle besluit dat het nodig vir hulle was om van die bietjie wat hulle gehad het te gee, sodat die tempel kon floreer en nie net oorleef. En ek het baie tesourier vriende, en baie van ons kerk oorleef net, die partij keer oorleef nie eers nie. Het is my so mooi dat hulle hierdie belofte besluit gemaakt het, al het hulle, was hulle onder heidense heerskapie gewees, aan wie hulle geld moest vergeet en hulle koring en hulle olie, het hulle nog steeds gesê, en spuit het daarvan, sal ons genoeg vir Here gee, seker maak die huis van die Here genoeg het. Want as ons in ons huise gaan kyk vandag, na alles wat ons daar binnen het, en die prijs het ons betaal vir die goed, en ons kyk wat in die kerk is, in die toestand van die kerk, dan wil ons huise baie mooier lyk as wat ons kerk het. En wat vir my baie mooi is, ek het dit nogal nie gemerk, is belangrik, hulle sê, raad so in die middel van die eerste paragraaf, boonop het hulle die lot gewerk om die verantwoordelikhede van spesifieke families toe te ken, om hout te lewer en vuur te maak, want hulle het besef dat as hulle nie georganiseerd sou wees, ja, die praktijk helemaal sou verdwyn. Weet jy, ons sit met mense in die kerk wat financieel nie wel af is, en wat regtig swaar kry, maar daai mense is aandag met hulle hande. Yes. Hoekom moet ons 'n plammer gaan betaal om ons kerk se pype te kom regmaak, as daar iemand in die kerk is wat bereid is om dit vir ons geniet te doen? So kan ons elkeen in die kerk betrek, en ons kan met hierdie kerk floreer, want ons hoef nie geld te vat
om een plammer te betalen. En ons het een lidmaat wat sê, hoor, ek kan nie financieel bijdragen, maar hierdie twee handen van my sterk te verskrikken van die kerk. So daar is niet een mens in die kerk wat een verskoning het, wat kan sê, nee, ek kan nie betrokken raak. Nie. Allemaal van ons kan ons die op die doen, en ons kerk sal floreer. Amen. Kan ek net op dit sê, sê maar die plammer, het nie baie geld nie, of sikkel homself, dan moet ons dalk ook net een plan maak om die plammer te helpen om hom een werk te gee en om te betaal. Inteendeel op die andere kant van dit. Ja. Nie, ja. Nie net te verwag dat die plammer dit moet doen, want dalk moet ons hom uithelp, dalk het hy hulp van ons. Ja. You know? Yes. Ja. Nou, dus het stel die een hand was die ander. Ek denk dit bring ons bij Vrydag. Nou, hier op Vrydag is daar een gedeeltje wat uit die groot strijd uitkom. En basis wat hier gesê word, dit word duidelijk van die aardse heiligdom hoe dit gewerk het. Daar was twee gedeeltes geweest basis. Dit was die heiligdom en dan die allerheiligste. En daar was een dagelijkse en een jaarlijkse proces. En die hoofpriester het een keer een jaar het hy ingegaan en dan gebid vir die volk se sondes. In die allerheiligste. In die allerheiligste. Een keer een jaar. En dan die dagelijkse was wat mense gekom het en hulle met hulle offers gebring en die bloed te dan gevloei om dan nou een onskuldige dier te vat en dan hierdie dier sy lewe te neem dat daai bloed kan vloei vir hulle sondes om vergewe te word. En soos ek nou gesê, die priester neem dan na die heiligdom hierdie bloed wat dagelijks geneem word, word dier die priester gevat naar die heiligdom en het word voor die voorhangsel gesprinkel, voor, achter die voorhangsel is waar die 10 gebooie gehou was in die ark. Daai 10 gebooie wat die persoon wat nou die offer gebring het, dit wat hy oortree het, dit wat daai persoon gebreek het. Soms sê hulle ook hierso dat soms die bloed nie gevat nie, maar die priester het vleis geëet. En ek het dit nooit geweet nie, dit was my iets net wat ek geleer het. En ek denk dit is prachtig dat ons so 'n aardse heiligdom kan hê. En ek denk ons allemaal weet waartoe dit gewys het. Dit gewys na Jesus wat so kom. Ons skuldige bloed van daai dier wat ons gevloei het vir daai mense se sondes om te vergewe, wat vergewe moes word. Jesus het gekom vir ons, dat ons sondes vergewe word. En 'n verbond is met ons gesluit. En die bloed wat gevloei het is nie die bloed van 'n onskuldige dier nie, maar van ons onskuldige verlosser, Jesus Christus. Amen. En mag ons dit nooit vergeet nie. Mag ons altyd onthou wie se bloed vir ons gevloei is, dat ons vergewe kan word en dat ons ewige lewe kan hê. En mag dit ons dring om beter mense te lewe en om reg te lewe, beter keuse te maak, die regte ding te besluit. Soos hierdie volk besluit het, ons gaan die regte ding begin doen. Ons verstaan, ons wil hierdie verbond ooreenkom. Mag dit in elkeen van ons, en ek praat ook hier so met die kykers nou, mag dit in elkeen van julle se harte druk dat ons die regte besluite sal maak met dit wat ons elke dag doen. En ek gaan vra vir Brian asseblief net vir ons afsluit. Ons liefbare God en hemelse Vader, dankie vir dit wat ons vandag hier kom leer. En Here, laat elkeen van ons wat hier so sit en wat daar buiten na hierdie opname luister, sal besef, U verbond is steeds vir elkeen van ons geldig. U wil elkeen van ons met U versoen. U wil elkeen van ons heilig maak. U wil hê ons moet saam met U in die hemel wees. En U wil hê ons moet saam met U in die aarde wees. Maak nie swak hoe swak en sleg ons is nie, Here. Die hoogste prijs betaal wat ooit betaal kan word vir een van die skepsels, namelijk Jesus Christus. Laat ons dit in gedagte hou en weet, U het gedoen vir my, vir elkeen van ons op hierdie aarde. Ons moet net kies om aan te sluit by U verbond ons eie te maak. Ons dank U daarvoor, Here, en ons bid dat U met ons sal wees en met ons kykers en dat U ons U wil is en met ons U wees sal saambring vir volgende week se les. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat julle bygewoon het, dat julle ons ondersteun. En ek vra dat julle dit ook asseblief met julle vriende sal deel en God se ryke seën.